give up. You're never alone. Wherever this life goes, yes. Die Heere God het gesê, het is nie goed dat die mens alleen is nie. Het is nie lekker om alleen te wees nie. En die Heere weet het, ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help sy gelyke. Nie sy mindere nie, nee, sy gelyke. Daarom het hy vir die mens een vrou gemaak en haar na hom toe gebring. God het man en vrou as mekaar sy gelykes geskape en albei is na die beeld van God geskape. Die een is nie meer beeld van God as die ander nie. Daar is dus geen hiërargie nie, want alle mense is in die oë van God kosbaar. Dit word by uitstek aan ons bewys deur Jesus se sterwe aan die kruis, deurdat hy self verloonend sy lewe vir sondaar mense aflê, omdat hy diep oor hulle begaan is, en nie wil hê dat een sondaar verlore moet gaan nie. God maak geen onderskeid tussen mense nie. God se woord bied ook onderrig aan egpare oor hoe hulle teenoor mekaar moet optree. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig, Efesiërs 5 vers 21. Bewys eerbied aan mekaar, omdat julle saam deel in die lewe as genadegawe. Die Here wil hê dat ons respek vir mekaar sal hê. In die beproewings en teëspoed wat op aarde en ook in die huwelik voorkom, wil God ook sy seën en hulp vir julle skenk. Julle moet in julle harte seker wees van God se hulp en in die vertroue lewe dat hy sy bystand aan julle wil verleen. Wees nederig, wees sagmoedig, wees goedgesind en verdraagsaam teenoor mekaar, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Laat die vrede wat Christus gee in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar en die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. En bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Met 'n Jesus liefde lief hê. Verklaar julle twee hier voor God en in die teenwoordigheid van medegelowiges dat julle julle huwelikslewe volgens hierdie inhoud en riglyne wil inrig. Wat is saam hardop julle twee se antwoord? Ja. Ja. Oh,
You think you know all about it, then it seems you are wrong. She hid it out of the park before it even begun. Is definitief die aantreklikste bruidegom wat ek ooit gesien het. Jou pas span oor jou gebulde spiere. Elke vrou in die saal. Oor die maat. Ek kan nie sien met die geskryf het hier. Each other's hearts caught, torn and pulled apart. This love is like wildfire. And to my word now, I'll be true. Can't stop this breaking loose. This love is like wildfire, like wildfire. Deep down inside, try describing a love you can't design. More and more, every inch of me is holding on. This is it, all the flames are burning strong. We are bound to each other's heart. Before it had even begun. Oh, we are bound to each other's hearts, caught, torn and pulled apart. This love is like wildfire. And to my word now, I'll be true. I can't stop this breaking loose. This love is like wildfire.